Good day, good day, good day. Jy, julle sien my nou nog een. Kyk jou eie way. Part 3. Ja, en diese dinge loop. En as jy besluit om jou eie way te kyk, I mean a business start, sien jy? I mean, jy kyk op jou eie maandla, man, sien jy? Op jou eie gewig, op jou eie krag, sien jy? Jy depend op jouself, okay. Maar het depend hoe jy ook jou business wil start, man, sien jy? As jy investors soek of whatever, sien jy? Maar ek het nog geen investors van my besigheid nie. But ek gaan daar kom, man, sien jy? But anyways, dinge loop en it's kind of baie difficult ook, man, sien jy? But dat is lewe, man, lewe is difficult. En hy is hoe dinge gaan, man. En sy moet net prepare is vir whatever uitgesit is vir jou, man, sien jy? En wees reg om het te receive, man, sien jy? Van die rede van in die game van jou eie way kyk, as baie frustrations, relationship problems, family problems, hoe sy die gewig van om jou boot rent te betaal, sien jy, jou groceries, klere, alles die val in plek en sien jy. En as jy begin, as jy moet nou net ek op allerlei goede nie, man. Jy gaan moet nou net cover wat meer important is vir jou, man, sien jy. But, en hy means, hy gaan sekere goede en sekere mense disappoint, man, sien jy. En hy het nog frustration op jou, sien jy. Hy maak het net nog worse. Maar op die einde van die dag moet jy 'n man is oor dit, man, sien jy, om bestaan. Dis die goede wat gaan gebeur. Dis hoe hulle my gaan hê. En basically, dis hoe hulle my regtig weet, man. Sien jy, hy is hoe hulle jou regtig weet. Wanneer hulle wys in anger hoe hulle voel oor jou, hy is hoe hulle jou regtig weet, sien jy. Want om te kan hoe nou, almal kan sweet en kind en lovey-dovey is, terwyl dinge mense loop, loop, man, sien jy. Almal kan hy doen. Maar once het oor kruis loop, dan sal jy regtig sien wie is met jou en wie is teen aan jou en hoe hulle voel oor jou, man, sien jy. En in die ding van jou eie hoe kyk, hy is hoe meeste van die goede ontstaan. Hy is hoe jy regtig sien, man. Hy is hoe jy instap in jou reality, man. Hy is real reality, man, sien jy. En hy kan regtig 'n ernstige fucked up iets is op jou mental health, sien jy. En soos vir my het dit erg aangevat, man, sien jy, van die rede van, ek het altyd gestruggle, man, daar is altyd goede wat ek mee gestruggle het, al met myself, soos in, met my emotions, sien jy, ek het gestruggle met my emotions, met my thoughts, the way you think, sien jy, struggle met hy, ek het baie gestruggle met hy, van die rede van, ek kan goede gesien het, ek kan goede gehoor het, nou, wat ek anders ek kan sien en hoor nie, man, sien jy, ek kan hoor goede wat sy nie sê nie, en goede wat sy mond gesê het, maar sy het het nie gesê nie, of goede wat sy sê, wat sy mond nie gesê het nie, sien jy, sulke goede hoor ek, man, sien jy, of het 'n is, of 'n was moet gewees het, of 'n was moet geis het en 'n is gewees het, sulke goede, man, sien jy. Hy is hoe ek luister en hoe ek kyk op mense dophou en mense describe en mense se body language lees, terwyl hulle praat met my en goede vertel, hy soek op 'n different skaal, man, sien jy. Daar wil om te connect met enige een is nie maklik vir my nie, man, sien jy. Is baie maklik vir my as ons iets in common het en sy is lief vir dit net soos ek lief is vir dit, sien jy, dan gaan dit maklik is vir my, van die rede van Ons hoef nie te praat oor onsself nie, man. En ek hoef nie te praat van wat ek vir jou, hoe ek vir jou sien nie, man, sien jy. Ons kan net fokus op wat ons voor lief het, man, sien jy, en kyk hoe ver hy poos vat. Want sodra ons moet connect met mekaar en meeste van die mense in die ghetto, man, sien jy. Kyk jy, in die ghetto moet jy 'n soort van ding moet wees of is of move of hoe jy move net om in te fit in die ghetto, man, sien jy, want die ghetto accept ook nie almal nie. Almal is welcome, maar ek accept nie almal nie, sien jy. Ek accept nie almal nie, sien jy. Som maak hy dood, som maak hy te koppe, som maak hy wynkoppe, som maak hy vergeet van jou kinders, soos net gister op Mother's Day het daar iemand 'n kind in die trein gekry, man. Sien jy? Maar is nowhere to be found. Is net so vrees bird nou, sê alles is aan, sien jy? En hy soek wat die man ding, man, sien jy? Op Mother's Day kry hulle kind in die trein, man. Hoe is daai, man, bro? Ek meen maar, nee, sy was kind by die hospitaal en sy het dit by die huis gegee. Sy het bird by die huis gegee. Hy is 'n snaakse saak, hy sien jy wat gebeur in die ghetto, man. Sien jy? En dinge change ook, sien jy. Soos sy moet iets is in die ghetto, man, om te aanvaar te word, man, sien jy. As jy nie iets wat is nie, daar baie battles fight. Iedere ghetto moer jou neer in die grond, of sy staan op en hy moer jou weer neer in die grond, en sy staan op en hy moer jou weer neer in die grond, of sy staan en fight, sien jy, sy staan en fight, of sy gee in vir dit. Hy is die enigste hoe hy gee in vir dit. Nou baie gee in vir dit, sien jy. Want as hy ingee, is meer makliker om te lewe in die ghetto as hy ingee vir dit, vir die rules van die ghetto. Sien jy. Hy het sy eie rules, sien jy. Het is meer maklik as hy ingee vir dit, sien jy. Maar ek het nog nooit ingegee vir dit. Ek het het geënjoy. Ek het nie sy rules gemaak nie. Obvious, as gewoon of vir voor my wat die rules gemaak het, sien jy. Ek kon nou eers hier in die aarde, sien jy, op die aarde. So, in ander woorde, 100 jaar voor my het die rules gemaak, of ek weet nie of 'n paar honderd jaar gelede bestaan het die, of 200 jare bestaan het die, maar die honde van hy tyd het al die rules gemaak hoe dinge loop hier, man, sien jy. Of 100, ek gaan sê 100 jaar gelede, sien jy. Ek gaan sê 100 jaar gelede of 80 jaar gelede. Hy woon hy tyd het al die rules gemaak al, ja, man, sien jy, van die grootste man in die Western Cape het dit vir hulle pak gekom. Ek meen die grootste man. Ek meen nou in die criminal wêreld, sien jy, die grootste man, ja, nie name noem nie, sien jy. Het uit Vale Park uit gekom, man, sien jy. Sien jy. En dinge loop nog altyd steek in die Vale Park. Die grootste honde in die Western Cape is nog maar nog altyd vas in Vale Park, sien jy. Soos hy wat ek sê, ek word diep uit die ghetto uit, my bro. Diep, ek is diep. Ek is diep waar die dinge gebeur. Daar is ek, sien jy. Nou, waar as ek om mense moet nou way is, mense moet nou 'n way kyk, sien jy, om te is in die ghetto, want sien jy, sy moet 'n sekere way is. Sy kan nie net 'n straight mens is nie, of jou eie principles het nie. Hy gaan bots teen jou principles. Die ghetto gaan bots teen jou principles, sien jy. Ieder sy gee in, soos ek wys, sy gee in vir sy principles wat hy het, en lewe met hy en maak vrede met hy om te staan op jou en hy moer jou grond toe te staan op, hy moer jou grond toe te staan op, hy moer jou grond toe te staan op, of sy fight aan een tot die bloed loop en alles, hy, sien sy. Hy wat ek sê, of die ghetto maak jou dood, hy maak jou tik op, of hy maak jou wynkop, of hy maak jou whatever, man, sien sy, hy is wat hoe die ghetto, hy is waar die ghetto op staan, man, sien sy. Die ghetto is hier vir jou gesondheid hier, of hy gee om vir jou nie. Hy wys jou die waarheid van die lewe, man. Dis hoe die lewe is. As jy te kan in die gesig kyk nie, as hy mis vir jou. Sien jy, sy gaan 'n victim is. Sy gaan nog 'n statistiek is op die strate. Sien jy? En hy is hoe sekere, en hy is wat mense bang maak, man, sien jy? Sien jy? So, hulle het dit so, hulle val in dit, hulle slide in dit, sien jy. Nou, sulke goede kan ek sien mos, man, wanneer jy jouself, hoe jy jouself verkoop, man, sien jy. En ek voel nog reg met mense wat hulle self verkoop, man, sien jy, man, rede, man. Sy gaan my ook verkoop, man, so nou later verkoop sy vir my ook, man, sien jy. En ek weet wat doen mense, ek speel hy game van verkoop, man, sien jy. Ek is hier om te bou, te bind en te conquer, man, sien jy. Hy is waar ek hier voor is, sien jy, om te staan, sien jy, vir mense wat nie vir hulle self kan staan nie, man, sien jy. Vir die mense wat 'n victim is vir die strate, vir mense wat 'n statistiek is, sien jy. Ek het 'n broer verloor, nou kort, my broer, hy het my baie seer gemaak, sien jy, hy het my baie seer gemaak. Hy was een van my klein broertjies, man. Sien jy, op die straat, sien jy, maar twee broertjies op die straat, man, sien jy. Ek het altyd uitgekyk vir hom, sien jy. Hy was in my team, hy tyd, man, sien jy. Maar nou skuif ek alleen, man, sien jy. En toe word hy mos nou 'n statistiek, sien jy. In ander woorde, soos ek sê, sy mond is en wie sy wil in die ghetto is, toe so in die besigheid, want jy weet van kansskiet en so voort, en gangsterisme en so na lewe. Ja, en toe kies hy, man, nou sê jy statistiek, sien jy, hy is wat ek nie, want ek sê statistiek, sien jy, hy is nie meer met ons vandag, sien jy, en as ek sê victim, I mean, sy is gelok in die substances van die ghetto, man, sien jy. En hy is hoe dinge loop hier, man, sien jy. Nou, ek fokkie met honde wat hulle self verkoop het, man, sien jy. As jy self verkoop, kom, hy sê, maar ek gaan vir jou fight op die einde van die dag. Sy gaan my fight, want sy gaan sien, sy gaan dink, hy jou van wa wa wa, en wa wa wa, omdat hy nie wa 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 nie. Es gaan nie haar oor nie. Es gaan nie haar oor nie. Es gaan oor iets sy staan of iets sy is, of sy is net 'n poes. Hy is al, hy is waaroor dit gaan, man. Sy is wie sy is, of sy is net 'n poes. Sy is 'n poes. Hy is hoe dinge is, man. Sy is net 'n plain poes. Nou, sy kan nie kwaad raak vir my nie as ek fight vir my ding nie. Ek wil jou poes sien. Sy is 'n poes, sy word die en hy, omdat sy kan nie koop op jou eie en staan op jou eie nie. Nou word dit die en hy om victim te speel of whatever, man. Sy ding, sy het reg gedoen by jou en ja, ons almal moet eet, but al die kos is nie gesonde kos nie. Dus hulle sê ook, oh, money ain't good money. Sien jy? Nou, ja, ek wil gesond lewe, my bro. Reg genoeg, ek wil hier nou en dan ook 'n Gizby eet of 'n burger eet. As julle weet hoe ek meen. But anyways, ek wil ook nou en dan hy eet. Sien jy, of klaploop, man, doen dinge wat verkeerd is nou en dan. Sien jy, net om die balance te hou, but hy sê waar ek wil regtig is, man, net om myself te celebrate vir die swaar tyd wat ek hier gemaak het en gestaan het, man, sien jy. Hy is die main ding vir my, sien jy. But anyways, nou dinge, wanneer judge jou vir wie sy is, man, sien jy, is, en wie hulle nie kan is, sien jy. Nou gooi hulle skuld na jou kant toe om te kan, hoe nou, hy kan nie staan vir sy besigheid nie, of hy smaak soos hy staan, of whatever hulle sê, whatever die poes hulle ding, hulle wil praat, man, sien jy. Maar ek praat saam met honde wat hulle eie way wil kyk, wat wil weet wie hulle is, man, sien jy. Wat wil uitvind wat 'n krag of mandla hulle dra op hulle, man, sien jy, wat gewig hulle kan dra. Sien jy, ek praat met hy honde, man, sien jy, straight up, hy honde, sien jy. Nie honde wat dink of honde wat maak soos het lekker hier buite is, jy is lekker hier buite. So fokkie lekker hier buite, is kakkie buite. Sien jy, mense wil hulle lewens, mense vergeet van hulle kinders, mense is in die nice times, is, hy is eintlik die main issue. Sien jy die nice times? Ons begin altyd by die nice times. Ghetto was lekker, sweet, lekker. Maar as jy lekker is in jou lewe, vat jy. Jy vat jou lewe sonder toe ek doen. Stap uit lyn uit, af vat jy jou lewe. Soms gelukkig om 'n tweede kans en sien sy wat almal kry nie hy nie. Almal kry nie 'n tweede kans nie. Ek wil uitvind of ek 'n tweede kans kry nie, want ek lewe myne soos dit my laaste kans wat ek het. Sien sy? Dit is my enigste kans wat ek het. Sien sy, om my family uit te vat, whatever situations ons in is, of whatever problems ons het. Sien sy, om uit te vat. En daar was ek op die journey van eie way, kyk, ek het gekyk met die week, man, sien sy. Hy is hoe my ma ding, sy moet nou weet het. Maar ek dink different. Ek dink nie aan, sy moet nou weet het nie. Hy slavery van my moeder ding, modern slavery van my is, hulle sê jou wanneer moet sy opstaan, hulle sê jou wanneer moet sy eet, hulle sê jou wanneer moet sy pee, of whatever sy moet doen, sy word gesê wanneer moet sy hy doen, man. Sy, in hy period van tyd behoort sy nie aan jouself, jou own ander man nie. En hy kry die beste uit jou uit wat sy nie eens vir jouself kan gee nie. Het sy al 8 ure gewerk al vir jouself al, sien sy, maar sy gaan werk 8 ure vir 'n baas, omdat daar net 'n besiklike salary op die einde van die maand is. Sy sal die 8 ure vir jouself werk, want ek dink, daar gaan nie 'n besiklike salary van my is by hy tyd nie, maar het gaan nie oor die salary nie, het gaan oor die man wat sy bekom in hy journey, wat sy elke dag 8 ure op jouself spend, man. Dus draai het om, spend 8 ure op jouself, man. Zie waar jy, man. Sy gaan werk 8 ure vir 'n baas, wat enigste ding wat hy vir jou doen, is hy maak vir seker dat jy pay elke maand. Hy sê al wat hy vir jou doen. Hy gee nie om van jou gesondheid of whatever nie problems hy het by die huis nie. Hy gee nie om hoe hy nie. Hy gaan jou honing gee as hy 2 keer laat kom of sy kom, sy bly 2 keer uit agter mekaar. Sy sê jou my probleem, hy sê sy probleem, hy sê jou probleem. Sien jy? As sy moet evens as 'n death certificate het, as jou mense dood gaan, sien dat sy moet vir hulle bewys, net omdat hy vir jou promise, hy gaan vir jou 'n salary einde van die maand, jy moet sy vir hom, sy moet self 'n klein ding gaan maak vir hom, om te wys dat hy die en die het gebeur, die en die moet ek doen, die en die, dan gaan hy nou sê, of hy cool is of nie met jou is, hy sal dink, oh, wat hy weer sê, omdat hy cool is met jou, nou, hy sal dit kan gaan. As hy nie cool is met jou, dan sê hy, nee, hy weet hoe so op die hand en al die dinge gaan gebeur en wow, as moet jy jou sien dit. Nou, sy is al die goede wat ek moet doen, man, sê jy. Maar op die way van jou eie, nou moet kyk. Alles wat sien is jou nou. Van alles vir jou. Hy is alles, hy draai jou eie lewe in jou eie hande. Nee, jy hoef niemand niks te vra nie, niemand niks te sê nie. Te doen jou ding. Nee. En as die pen net hoeveel sy insit, hy is hoeveel sy uit gaan kry. Hy is op jou. Nee. Sien maar, jy sit 'n klomp in, en 'n klomp uit. Maar kyk jy, die enigste ding wat vir ons bang maak, sien jy, en kies tussen jou eie way kyk of 'n week aan soek is, of in 'n program te val, is dat as jou eie way kyk, as jy besiklik, dat jy soveel geld gaan nie daar waar jy tyd het, man. As jy besiklik dat baie dinge gaan verkeerd loop, en omdat jy nog nie die regte mind gedevelop het om hy te succeed van die week, of jou mind weak moes man sien, jy. Hy maak jou 'n victim, hy sit jou in disable man, sien jy. As nou, sy het 'n droom, maar sy het 'n droom, wat is jou end goal, maar die journey wat sy moet vat om tot daar te kom, en sy het different goed te leer, maar sy het nie hy knowledge nou om hy te leer nie, man, sien jy, want die rede wat sy weet moet nou, bro, wat, en die ding moet nou, maar mense kan nie iets van 'n droom af nie, man, sien jy, hulle moet, sy weet, sy moet brood en al die soorte van dinge betaal, en ja, dan is nog skuldig en al die goede. Maar hy is hoe het is, Sien jy? En hy is die ding. Nou van jy op weg van rede van is meer gemaklik, is easy, is alles is gemaklik. Ek net permanent is, ek by soveel elke maand, hy is genoeg om 'n family. Sien jy, jy maak jouself 'n victim aan die straat en aan society om hy mindset en baie daai mindset, jy kan 'n family kry, jy kan agter jou family kry, jy kan jou kind die doen, kind die doen, man, sien jy. Maar die ding is, wat kan jy jou kind leer, man? Ha, as jy gaat om seker leer om dieselfde way te fight. En jou generation sal op dieselfde level bly. Sien jy? En staan, en as jy staan en jy kyk jou eie way, dinge sal change, dinge sal miskien swak lyk by jou, but die knowledge wat jy af kan speel by jou kind, sal maak dat hy die family na dat next level te vat. Sien jy? Ons almal moet suffer. Jesus het gesuffer vir ons sins. Somehow moet ons suffer vir iemand anders se sins, sien jy? Soos in currently, ek dink ek suffer nou vir my family wat ek gaan stig se sins, sien jy? Ek suffer nou al vir hulle al, sien jy? En somehow of some way suffer ek nou vir hulle al, sien jy? Wat ek by mekaar is om te stig, sien jy? Ek suffer vir hulle nou. En sien jy, somehow is almal suffer vir iemand anders, sien jy? Nou die mense, ek dink die mense wat almal werk soek en op hy mindset is van basically salary. Hy betaal jou net hy om jou drome te vergeet, man, sien jy? As eintlik jy hy is die duiwel wat die system aan die plek gesit het. Ek wil nie sê duiwel nie, but dan klink dit so, but hy is the heavy man, en but hy het al die rules in die plek gesit wat gaan gebeur, sien jy? En jy, nou hy maak van ons dink dat hy is die agterdiening. Hy is die agterdiening. Maar as jy eie way kyk, sien jy, dit is al komedie, die duiwel is agter alles. Die duiwel is, die duiwel, hulle sê, the devil is in the details. Dis as jy 'n mooi pizza wat as jy nader kom aan die pizza dough, dan sal jy sien al die skrikkeling, krappery en sien jy, sal jy alles sien. Ja, en hy is die ding, man, wat almal moet kan staan, but ons almal gaan nie kan staan nie, sien jy, want almal het nie hy mindset nie. Almal het nie hy krag nie, sien jy. Som as maar net beter om 'n house nigga te is, sien jy, en om vir Uncle Tom te weet, hy is maar net hoe dinge is, man, sien jy. En unfortunately, almal wat die easy way wil pick, hulle sal nooit die waarde kan ken van 'n real man, sien jy. Hulle sal nooit die waarde kan ken van loyalty nie, man, sien jy. Hulle sal nooit die true waarde ken van humanity nie, man, sien jy. Hulle sal nooit nie. Sodra iemand anders jou salaris betaal, sy het hy dignity van iemand wat sy eie way kyk nie. Sy het hy nie. Sy het hy krag nie. Sy het hy stemmende of hy mindset nie. Is soos in 'n voorbeeld, baie kyk af na babies of mense wat swak op die straat. Hulle, as ek sê afkyk, né? Hulle appreciate die mense nie, man. Hulle kry jammer vir die mense, sien jy. Hulle sal nooit iets doen vir die mense sonder die kamera nie, man. Sien jy. Nou, hy sê, as hy real humanity, of wil sy maar net die mense wys, ek kan ook nice is, ek kan ook goed uitdeel, ek kan ook vir mense gee die en die, want ek het die en die. Ja, as die week van die duiwel, die duiwel was ook 'n angel once, is, maar die broer wat het doen, so 'n kamera, terwyl niemand sien, hy is die true man, man. Ek glo in hy broer, en sy, as hy kan doen, terwyl sy nie omgee of hulle weet sy doen het of nie, hy is die man, hy is die man wat ken loyalty, hy is die man wat kan sy kan trust, wat die understanding van trust verstaan, die understanding van 'n reël verstaan, sien jy, die understanding van humanity verstaan, sien jy, wat die goed te doen vir die kamera nie, sien jy, almal doen goed vir die kamera, but die broer wat op 'n Hy is so busy, sien jy, wat die goed te doen vir die kamera nie. Okay, kan jy miskien wys op die kamera hoe lewe is sy lewe, but en sy charity works, dis al die hy sien, dis al miskien hoe hy het gedoen en hy gedoen, maar dis al die regte community, as hy nie om hom is nie, sien jy, as hy nie verstaan.